Hi julle, Heidi van Stencil Worksie. As jy nie tis op die kanaal, asseblief druk die subscribe knoppie en jy gaan gereeld video's van ons sien. Vandaagse video is een klein lekker vinnige video. Dit is om allerlei afvalstukkies wat ons allemaal maar bij elkaar hou. En ek weet, baie mense gooi dit weg, maar ja, gaan vandag vir jou wys om niks weg te gooi nie. Goed, die van julle wat my Facebook inskrywing gesien het, waar ek hierdie decorbord gemaakt het, ek het A2 papier van Karoo Chic gebruik. Die rede voor is, ek wou gehad het, hy moet heeltemal dik. Ek wou nie randjies gehad het wat ek moet inverf nie. Goed, dan wys ek vir julle nou, hoe lyk die A2, as hy vol is. En omdat ek net tot daar gebruik het van die haas, het ek die bodeel afgesny en die onderdeel. So hierdie dele gooi jy nie weg nie. Jy gaan dit weer gebruik. So sit dit vir jou in 'n houer waar jy dit kan bære tot volgende keer. Nou dis wat ek vandag gaan doen. Ek het, hier is dele van die papier wat ek een kant gehou het, wat ek nou uitgesny het. Ek het wel extra blaarkie uitgesny om by hom te sit en ek wil juist julle wys dat jy goed kan las. Goed, dan wil ek net vir julle wys hierdie waarop ek gaan werk, die decorbord. Wat ek met, dit is een gewone ronde bord. Ek het nou net gaatjies en goed toegemaak op hom en dan het ek die gewone hout deurknoppies het ek gegaan en ek het dit onder vastgesit. Ek sal julle nou wys, het ek vir julle vastgeskroef. Ek het hom geskroef en ek het hom geplak sodat hy ordentlik vast is. Goed, julle sal sien, ek het klaar die bord onder geverf en dan gaan ek nou vir julle wys hoe maklik is dit om jou afvalstukke te gebruik en iets te maak. Nou voor almal vir my vra, hierdie klei embellishments het ek self gemaak. Ek het die gewone dasklei gebruik en dan het ek 2 van mold iets se molds gebruik. Die roos ene wat julle hier kan sien wat ek herhaal het en dan die klein skraal enetjie wat ek dan ook weerskante van die rose gebruik het. Goed, dis wel net om my bietjie meer definisie te gee dat hy nie so plat op die kante is nie. Nou die kleur wat ek gaan gebruik is omdat my rose daai pink het, is dit baie moeilik om nou te besluit wat 'n pink gaan jy nou reg vir gaan. So ek het dit probeer hou by so lig as moontlik, laat dit by al die kleure inpas. Daarom gebruik ek Tellamy se Prinses. Prinses is deel van die wat ek net seker maak voor ek nou verkeerd sê, is van die Vintage Carousel Collection. Dit is meer jou sagte pastelkleure. Ek is baie lief daarvoor, want dit is my amper klassiek. Jy kan dit saam met enigiets gebruik. So, soos julle sal sien, hierdie pink is daai regte melkskommel ligte pink. Julle sal sien, my verf is bietjie dikker. Ek hou daarvan om my verf bietjie oop te maak, dat hy tekstuur kry. As jy hom dunner wil verf, dan maak jy net jou kwas nat. Ek maak in elk geval my kwas nat as ek begin verf. So, ek soek om ek begin die verf, en dan doen ons die papier. Nou goed, spuit net eers die besigheid nat. As dit vir jou voel of jou verf nog steeds te dik is, dan spuit jy maar net die hout. En daar begin ek. Julle sal sien, dit is een baie ligte kleur. So, ja, hy gaan vir jou daar te lig wees, jy gaan daar 2 of meer laag moet opsit en dan moet jy net sorg dat jou verfkwas soos gewoonlik nie jou hare afgee nie. Maar ek verf nie plat nie, ek verf in verskillende rigtings. Jy kan selfs as jy wil dit doen en dan verf. So dit hang alles af waarvan jy hou en wat jou smaak is, maar soos ek sê, ek hou van tekstuurverf, so vir my, ek hou nie van platverf nie. Platverf het sy plek, maar soos ek sê, hier is nou maar my smaak. As jy verf babbelkies maak, jy moet onthou, chalk paint het chalk in. So hy gaan dalk vrimmelkies maak, al wat jy doen is jy veer dit af.
als jy by jou embellishments kom, omdat jy klein spasiekies is, hou ek daarvan om eerder daar die stippelbeweging te doen, om, jy kan dan, as jy om mooi gedek het met die verf, dan kan jy weer soos verfbewegings doen, maar om hom eers toe te kry, wat ek gewoonlik doen, is ek doen my stippelbeweging, dan kry jy hom in al die klein gaatjies en areas in, en selfs in die klei ook, en dan kan jy gaan, en jy verf hom. En jy doen nie, dan doen jy die gewone verfbeweging, maar hierdie is nogal vir my belangrik om hom heeltemal te dek. Ek gaan hierdie die embellishments het wit draaibrush bo oorgee, so, maar om hom eers gedek te kry, doen ek dit maar so. Goed, en daar is hy klaar geverf. Ek gaan hom nou een kant sit, hy vat so 20 minuut en 'n half uur vir die eerste laag om droog te word, en dan sal ek die tweede laag op hom sit. En daar is hy. Hy het twee laag op, wat nou 100% droog is, en nou kom jy lekker speeldeel. Nou, eerste wil ek my embellishments, wat ek met die mold gemaakt het, wil ek net so'n bietjie draaibrush gee, dat dit nie so plat lyk nie. Jy kan nou gaan en dit met jou anti-glaze doen. Rede kom ek het nie nou wil doen nie, is ek wil nie 'n donker effect skep nie, ek wil meer 'n sagte effect met hierdie bord hê. Dit so min as moontlik verf op jou kwas, en dan is dit so maklik soos dit. Ek weet, dit gaan dalk op kamera moeilik wees om die wit te sien. Maar jy kan hom dan so'n bietjie draaibrush, jy sal sien dan die jou raised areas vang dan 'n bietjie die wit meer op. OK, en dan omdat ek het nou 'n bietjie oral die wit bietjie wil doen, draai brush op. Soos ek sê, is baie moeiliker om op die kamera dit dalk te sien. Maar ek gee hom net, dis maar net wat jy als so'n bietjie van saam voeg. OK, en nou is die draaibrushing klaar, en nou begin ons by die afvalstukke van my decoupage papier van Karoo Chic. Nou, ek het hulle klaar uitgesny, en dan, ek plaas hom altyd 'n bietjie oor die rand, en dan, omdat ek gevoel het, dis baie vaal, het ek 'n ekstra blaartjie uitgesny uit my afvalstukkies, en ek gaan hom dan nou daar vassit. Nou, soos julle al my vorige kere op my video's gesien het, goed, jy kan nou gaan en jou prent aan die agterkant eers plak en dan bo-op. Ek maak het net vir myself makliker. Nou goed, nou, 'n lekker kwas, enige kwas waarmee jy jou sealer kan aansit, en dan, soos julle nou weet, ek gebruik Calamese suede sealer, is 'n verskriklike lekker sealer, wat 'n baie lekker gladde afwerking gee. So, en dan begin ons. Ek laai my kwas redelik vol, en dan sorg dat hy 'n bietjie oor jou rand gaan, kan die rand dan beter afwerk, en dan druk ek hom net vas, en ek begin, en ek druk basies my sealer deur. Sorg nou net, dat jy nou nie ander goed op jou prentjie het nie. Stofdeeltjies of goed nie. Want as hy geplak is, is hy geplak. Daar is hy. Ek werk altyd maar van my kant af, en as jy nou foutjies maak soos ek, waar daar 'n bietjie verf op kom, is dit nou ook nie 'n doodsaak nie. Thank you.
hou oorals redelijk vast. Dan nou hier waar het kom, waar ek hierdie stukkie wil inset. Vat hom dan nou maar net en wikkel hom so bietjie in, want ek het hom nou perfect gesny dat hy daar moet in. So jy moet nou net sorg dat hy oorals daar en dan druk jy hom nou maar bietjie vast. En dan moet jy baie voorzichtig wees, want anders doen jy nou wat ek doen hier. In hierdie geval sal het nou beter wees dat jy hom maar eers plak voor jy aangaan. Maar nou ja, soos jy weet, baie keer maak mens baie plek het vir jouself moeiliker. En dan sorg jy maar net dat jy oorals vir al jou rande laat hy lekker vast is. Jy kan maar genoeg sealer opsit. En dan, omdat dit 'n bord gaan wees, kan ek seal ek nou maar die hele ding. Jy kan jou seal maar jou embellishments ook. Net seker dat jy nie haarkies of iets het wat op jou ding gaan lê nie, want soos ek sê, as hy vastgeplak is, is hy vastgeplak. Embellishments, maak seker jy gaan oorals in. En daar is hy geseel. Jy kan hom nou laat droog word en dan hou ek daarvan om my goed so 2 of 3 laag te gee, gewoonlik maar 3 laag. En na die derde laag, dan is hy nou 100% geseel, dan kan jy jou rande afwerk en dan is hy reg om te gebruik. En dis so maklik soos dit hoe om jou afvalstukkies decoupage papier nog te gebruik. Moet nie weggooi nie. Hierdie een byvoorbeeld kom uit die Karoo Chic'se kers ontwerpe uit. En wat ek met hierdie ding sal doen is ek sal dit op 'n coaster sit en dit dan vir my kerstafel gebruik. So ek moet nooit hierdie afvalstukkies weggooi nie, want julle gaan dit weer kan gebruik. Hi julle, en daar is hy klaar. Sy het nou 3 laag van die sealer opgehaad. Al wat ek extra gaan doen het, wat ek nou ongelukkig nie afgeneem het nie, is ek doen soos wat ek dry brushing doen ek dit op die rande, net in sirkelbewegings, om hom net bietjie sagter te maak, dat hy deel van die bord lyk, dat dit nie net lyk soos 'n ding wat geplak is nie. Maar dit is hoe maklik dit is om vinnig jou afvalstukke te gebruik en iets daarmee te doen. En ek hoop julle het iets geleer vandag en dan gaan volg ons asseblief op die sosiale media netwerke soos Facebook, TikTok en Instagram. Lekker dag julle almal, sien weer, bye!